Thank you.
En Jesus na Galilea gegaan
conocer. Al ver que se divestente de este pueblo en el cuento de la corte de Hanna, bekeer julle en toe die evangelie. Terwijl hy langs die see van Galilea loop, het hy Simon en Andreas, die broer van Simon, net ter die see sien uitgooi, want hulle was vissers. Jesus sê toe vir hulle, volg my, en ek sal julle vissers van mensen laat word. Hulle het onmiddellik hulle nette gelos en hom gevolg. Hy het eentjie verder geloop, Jakobus, die seun van Zebedeus, en sy broer Johannes gesien, waar hulle in 'n boot besig was om net te heel te maak. Jesus het hulle dadelijk geroep en hulle het hulle vader Zebedeus met die huurarbeiders in die boot agtergelaat en weggegaan agter hom aan. Die evangelie van die Here. Lof aan U, Here Jesus Christus. Wie is Jesus aan Jesus? Na Jesus toe gebring. Dit is hoe ons verlede week gehoor het van Johannes die Doper, wat vir sy disippels Jesus aangewys het en vir hulle gesê die Lam van God. En so het sy eie volgelinge geleer van die een vir wie Johannes die Doper besig was. En hulle het Jesus leer ken. In jou gesin en my gesin, ons was aan Jesus oorgehandig in die doop. Die van my familie, jou familie, het jou na Jesus toe gebring. Maar daar was 'n tyd in jou lewe wanneer jy Jesus persoonlik leer ken het. En in die sakramente van die kerk, ons vier daardie oomblik met die sakrament van die koningsdag. Die gesin vra vir ons die doop, maar jy self staan op jou eie voete en jy vra die sakrament van die koningsdag. Want jy het Jesus persoonlik ontmoet. Vandag ons hoor hoe Jesus, hy was aan hulle bekend, maar die dag, hy roep hulle, Petrus, Andreas, Johannes, Jakobus, volg my. Met daardie woorde, hy roep ook vir jou en my, volg my. Ek is die woord van God. Die woord wat God gepraat het, toe hy die hemel en die aarde gemaak het. Die woord wat God gepraat het, toe hy het gesê, laat daar aarde wees, laat daar groente wees, en so voort. Hy is die woord. Hy is ook die woord wat God gepraat het aan die kruis, toe hy gesê, Vader, vergewe. Jesus is die woord wat lewe bring. En ons kom vandag na hom toe, en ons vra lewe vir ons, vir ons gesinne, ons gemeenskap en in besonderse hierdie tyd. Soos Paulus ons so mooi herinner in die tweede skriflesing, die wêreld soos ons kom ken, is aan die verbygaan, as 'n gevolg van hierdie siekte. Ons vra Jesus 'n woord van genesing. Genesing vir ons nie sodat ons teruggaan na die ou dae, die ou maniere nie,
ons begin besef die geestelikheid waarvoor ons allemaal geskaap is. Ons is gemaak nie hier op aarde te bly met die aardse goed. Ons is geskaap om 'n tydjie hier deur te bring met ons oë gevestig aan die ewigheid waar die woord van God vir ons een woord sê, welkom, kom na my toe, kom bly in my. Jesus Christus vertel van Jonas, maar eerst toe die Heere Jonas geroep het, hy het weggegaan. Hy was nie in die einde een volgeling wat makkelijk oog, met gretigheid sy hart aan God gewy het, het weggegaan. Maar die Heere het hom in die hoek gedraai en toe het hy begin gesê, hy moet doen wat die Heere van hom vraag. En toe hy bring hy boodskap aan die mense van Nineve, jy sien die Bybel gestelde. Die mense van Nineve was het onmiddellik daai woord ontvang. En dis die reden hoekom ons hier die skriflesing vandag gelees het. Onmiddellik mag die Heer ons help om onmiddellik sy woord wat Jesus is in ons hart te laat huisves, in ons verstand, in ons gesinne, in ons omgewing, laat ons plek maak vir die woord van God. Jesus is die woord van God. Hier lê die skriftelike rekord wat neergeskryf is van die dade van die woord van God onder die mense. Maar die kerk, dis waar die woord van God bly. En die sakramente, hulle is almal die maniere hoe die Here gebruik, symboliese maniere, hoe hy dit uitreik na ons toe, om nuwe geboorte, om sy gees, om te voed, om te vergeef. Kyk net vir 'n oomblik in die bierkamer, wanneer die priester sê, mag jou vrygelaat word van jou sonde. Dis 'n oomblik wanneer die voet van God jou vrymaak, jou vergewe, jou van jou sonde verlos. In die hemel, wanneer die man sê vir die vrou, ek neem jou, en die vrou vir die man, ek neem jou, dis die woord van God wat in hulle praat, en hulle word deel van daai verbond, liefdesverbond, wat 'n ewige bestaan het. Die woord van God leef in die kerk, die woord van God werk in ons in die sakramente. En dat is 'n besondere gebed wat ons nou maak in die omstandighede waarin ons is. Ek sal dit op die manier stel. Jy kan 'n kanaal wees van hierdie woord van God en jy moet so wees. Dink aan die vele mense wat rou en hartseer is as gevolg van iemand wat baie naby aan hulle is wat gesterf het, maar hulle kon daai man, daai vrou, hulle ma, hulle pa, hulle oom, hulle oompie, hulle kon hom nie op 'n waardige manier of soos wat dit gewoonlik maak begrawe. Dis 'n hartseer bo 'n hartseer. Dis 'n pyn bo 'n pyn. Dis rou bo 'n rou wat ons hier. En is nie jy wat naby aan daardie mense is wat 'n woord van vertroosting kan bring. Vra die woord van die Here, woord van God wat in jou bly om jou te bemagtig. Jy die Gees van God, alles is die werk van die Gees. Jy die Gees van God vra hom om jou te bemagtig om 'n woord van vertroosting van verstand. Om 'n oomblik in geduld en met liefde daardie een, daai mense by te staan. Want ons moet weer herleef, ons moet weer herleef hoe om mense te wees op hierdie geestelike manier. En hierdie siekte beklemtoon vir ons is mense van die geest.
kan nie by mekaar kom. Ons kan nie kerk toe loop nie. Ons kan nie die sakrament ontvang soos ons wil nie. Maar die Gees is daar. En al die goed wat ons oor die jare probeer doen, soos byvoorbeeld die huisgebed, voor die gebedshoekie, of die plaaslike klein gemeenskap, Christelike gemeenskap, waar ons mekaar, waar ons ryk uit na mekaar toe. Die woord van die Here wat ons saam lees en bepeins, waar ons hy die woord skep, die brood van die lewe is. Ons leef op 'n baie meer geestelike manier, of ek sê ons is uitgenaam om op 'n baie geestelike manier te leef. Ons kan nie weer daar wees vir daai bevrugting. Ons kan nie by daai bruiloft wees nie. Ons kan nie by daai geleentheid wees nie. Maar jy kan daar wees, ek kan daar wees, as ek net terugsta en bid. Diep innerlike, innige gebede, waar die Gees van God bly en die Gees van God ons bemagtig om ons na die naam uit te reik. In hierdie tye, wanneer ons nie by mekaar kan kom nie, gebruik die psalm, lees hulle, gebruik hulle as gebede. Daardie gebede is die psalmboek, is die boek van gebede in die Bybel self. Lees daai woorde, want is die woorde van die woord van God, wat die lewe skep en lewe gee vir almal. Jy ons is genooi om baie meer geestelik te word, want die wêreld van die vlees, soos ons dit geken het, gaan nou verby, en ons is geroep om op 'n meer geestelike manier God te ontmoet en met God en mekaar te leef. Laat ons bid dat die Here Jesus, wat in sy kerk leef, ons wat deel van sy kerk is, ons mag bemagtig om sy woord te hoor, soos die mense van Nineve, en onmiddellik ons lewens vir Jesus te gee. Ek glo in een God, die almagtige Vader, skepper van hemel en aarde, en van alles sigbaar en onsigbaar. Ek glo in een Here Jesus Christus, die enige gebore seun van God, hoor hy die Vader oor alle tye, God hy God, lig hy lig, waarachtig van God en waarachtig van God, wat hy het nie gemaak nie, een en wees met die Vader, deur die alles gemaak is, en hy vir ons mense, en ter wille van ons saligheid, neergedaal in die hemel, uit die Heilige Woord deur die Heilige Gees, uit die maag van Maria, en in die menslike woord. Jesus vir ons gekruisig, en oor die pont tot sy dag ons gelei en het gesprawe, op die derde dag het hy opgestaan, op en opgetrissel. Hy het opgevaar na die hemel, en sit aan die rechterhand van die Vader. Hy sal weer kom in heerlikheid, om die lewendes en die dooies te oordeel, en sy reis sal tot die einde wees. Groet die Heilige Gees, Here en lewendmaker, wat uit die Vader en die Seun voortkom, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik word, wat gespreek het deur die profete, ek glo in een heilige, katolieke en apostoliese kerk, ek bely een doop tot vergifnis van sondes, ek verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige tyd vir wat hy. Amen. Hierdie week, by julle gebedsgroepie, ek vra om die name neer te skryf van al die mense wat u ken, wat u as familie ken, wat oor hierdie jaar deur COVID geneem is, siek geword het en gesterf het. Sê hulle name daar, laat dit ons daglikse gebed wees vir hulle sele. En ons dink ook aan die mense wat seer is.
hartseer is vir hulle dood. En ons vra ook vir hulle vertroosting in hierdie lewe. Want die woord van God, waarmee alles gestaak was, die woord van God, bring vrede, vertroosting en lewe aan ons afgestorwenes en vertroosting aan ons wat hou. In hierdie oomblik kan ons bid vir almal. Almal wat heil is, almal wat hartseer is, almal wat bevreemd van God geword het as gevolg van hierdie siekte. Ons dink aan hulle wat probeer om die goeie te doen terwyl hulle in hierdie donker te beweeg. Ons vra, Here, woord van die God van God, spreek lewe oor ons en bring ons almal nuwe lewe in U. Laat ons bid. Ons bid tot die Here. Ons bid vir die hele kerk dat ons die boodskappers mag wees van die goeie nuus wat vir ons vertel hoe God ons verlos het deur sy seun en hoe hy nog steeds ons verlos deur die woord van God sy seun. Laat ons bid. Ons bid tot die Here. Ons vra dat die Here ons gesinne mag seën en vertroos in hierdie tyd en vir ons almal krag gee om meer geestelik te leef. Laat ons bid. Ons bid tot die Here. Vir die dokters, die verpleegsters, die priesters en die pastorale werkers en almal wat besig is met die versorging van ons siek mense, mag die Here hulle beskerm, self met sy gees en ook hulle getrou hou in die diens wat hulle lewe. Laat ons bid. Ons bid tot die Here. Ons bid vir ons afgestorwe broeders en susters, dat hulle die ewigheid, in die ewigheid, hulle God en Here mag ken, die Vader, met sy Seun, die Woord van God, en die Heilige Gees, die Vertrooster. Ons vra in die naam van Jesus, ons Here. Amen. Heilig,
ek het hier al my hiervan, want dit is my liggaam wat vir julle oorgelewe sal word. Deur so na die maaltyd het hy die kelk geneem, nadat hy weer eens gedank het, dit aan sy disippels gegee en gesê, neem en drink daar maar deur uit, want dit is die kelk van my bloed, die bloed van die nuwe en ewige verbond, wat vir julle en vir menigheid gestort sal word, tot vergifnis van sondes, doen dit tot my gedagtenis. Die geheimnis van die geloof, wen wie liefde Thank you.
Vrede, laat ek vir julle na, my vrede, kreeg aan julle, reken ons ons sondes niet toe, maar kijk naar die geloof van die kerk en skenk haar goedgunstige eenheid en vrede, volgens die wil, die wat leef en heers tot in alle eeuwigheid. Amen. Amen. En mag die vrede van die Here altijd met die wees. En met die wees. Lam van God, dat die sondes van die wereld wegneem, ontfer my vir ons. Lam van God, dat die sondes van die wereld wegneem, ontfer my vir ons. Lam van God, dat die sondes van die wereld wegneem, geef ons vrede. Ons bid vir almal wat saam met ons in die koning van die video is. Ons bid die, ons ontvang die lichaam en die bloed van Jesus. Ons ontvang ook namens die almal, sodat die almal geestelik ook deel kan wees van die lichaam van Jesus waarin hy lewe is. Die lichaam van die woord van God. Mag hy sy een woord sê, Hy wat die woord is, en hy sal ons genees. Aanskou die lam van God. Aanskou hom, wat die sondes van die wêreld wegneem. Salig is hulle wat na die fees van die lam genooi is. Here, ek is nie waardig, dat u onder my dak kan kom nie, maar spreek net 'n woord en my siel sal genees word. Sorry.
kon leer. Sodat ons in ons dade en veral in ons woorde vertroosting vir mekaar, vir sy mense, vir ons gesinne, ons familielede kan bring. Laat ons bid. God almagtige Vader, mag die nuwe lewe wat U ons gee, ons liefde vergroot en ons bewaar in die blydskap van die koninkryk waar die Heerser leef, eers in lewe Vader met U Seun, wie se naam ons bid en met die Heilige Gees, God tot in ewigheid. Amen. Mag die Here met U wees en met U Gees, bly groot en sterk ons seën. Mag God U seën met alle goeie gawes van bo. Mag Hy U ter alle tye rein en heilig maak voor sy aangesig. Mag Hy die rykdom van sy genade aan U skenk en die goeie tyding van heil bring en die altyd met liefde vir die nasie vervul. Deur Christus onze Here.